Goeiemiddag mense, ek wil graag, as jy siek is of weet van iemand wat siek is, terwyl ons in 'n tyd is wat baie mense siek is nou, baie mense het selfs COVID, wil ek graag 'n gebed doen vir jou. Jy wat voel, dit hoef nie verkoue of griep of COVID te wees nie, dit kan ander siekte wees. Ek wil net graag vir jou gebed doen. Vir 'n oomblik vra ek jou, verdra hierdie gebed en luister saam met my. Stuur dit selfs aan vir iemand wat dit nodig het. Vader, ons kom na u toe in die naam van Jesus Christus. Omdat ek weet wat ek weet, die woord is die waarheid en die woord is eg. En die woord sê, deur Jesus se wonde is daar genesing. Spreek ek nou genesing oor hom en haar wat na hierdie boodskap luister. Ek spreek lewe oor hulle wat vanmiddag lewe nodig het. Ek spreek genesing oor hulle wat genesing nodig het. Hulle wat vanmiddag deur die COVID aangeval word dalk. Here wat benoud is, daai benoude bors, ek spreek dat hy sal oopgaan in die naam van Jesus Christus. Ek spreek genesing, Here, daarso wat dit dalk koor is daar waar pyn is, rugpyn, nekpyn, hoofpyn, noem dit Here, ek spreek daar die pyn aan in die naam van Jesus Christus. Ek spreek lewe oor jou, ek spreek genesing oor jou. Sit jou hand vanmiddag op daardie pyn. Sit jou hand vanmiddag op jou kop, sit jou hand op jou rug, dit wat seer is, in die naam van Jesus Christus. Here, afstand maak by nie saak nie. Ek spreek nou lewe, ek spreek nou genesing af in die naam van Jesus Christus. Ons eer U daarvoor. Vader, word verheerlik. Raak vanmiddag mense aan. Maak vanmiddag mense gesond. Here, U maak kankers gesond. U vat hoofpynne weg. U genees, Here, niere. U genees van suiker, Here, U genees van cholesterol, U genees van enige krankheid, U is God, ons eer U daarvoor. Ek wil vanmiddag vir jou sê, vat dit in die naam van Jesus Christus. God raak jou aan deur die krag van die Heilige Gees, sy seun het met sy bloed betaal, en deur sy bloed is daar vir jou genesing vanmiddag. As jy huisgesin siek is, luister vanmiddag, gaan vat vir julle 'n bietjie druiwesap, vat 'n ou koekie en hou nagmaal. Hou nagmaal, vat 1 Korinte 11, gaan lees daai tweede gedeelte. Hou nagmaal met mekaar. Dit is sy liggaam wat vir jou gebreek is. Is sy bloed vir jou gestort, deur sy bloed is daar vir jou genesing. Mag die Here jou aanraak, mag die Here jou versterk, mag die Here jou optel, mag die Here homself aan jou en deur jou openbaar. Mag hierdie boodskap vir iemand iets beteken. Share hom wyd en suid dat mense genesing kan ontvang en weet God is steeds in beheer. Die Here is met jou. Jy wat ook sukkel dalk met finansies of ander probleme, in die naam van Jesus Christus spreek ek uitkoms oor jou af, ek spreek voorsiening vir jou, in Jesus naam, die Here seën u, baie groete van my af, tot ziens, like gerus my page, amen.